Guys, kan ek eerlik wees met julle? Ek gee nie 'n fok om oor Kelly nie. Regtig. I don't give a fuck. I don't give a fuck about Kelly. I don't give a fuck about the witnesses. I don't give a fuck about the sister. Ek gee nie 'n fok om oor die accomplices nie. Wat vir my ophou wakker hou in die aand. Ek stel actually evens belang in haar vark witness statement nie. Ek gee nie eens fucking om oor die court case nie. Wat vir my wakker hou, is daai kind. Daai Joshlin. Hoe moet sy gevoel het toe haar ma vir haar laat gaan het? Lewe sy nog altyd? Daar wat sy nou is, gee vir hulle vir haar kos. Wat as sy nie meer lewe nie? Wat was haar laaste paar ure op aarde? What was it like? Did she suffer? Het hulle haar getorture? Want ek het hulle nou sê, die fucking sangomas wat glo in die fucking kak wat hulle in glo. Hulle glo mos kak soos die persoon moet nog lewe as hulle die persoon se hande en sy kak afsny. Ons moet regtig die ou way van ding moet ons regtig weggooi. Maar hy is 'n storie vir 'n ander dag. But hy is vir my wakker. It's as if everybody is losing focus on the child. Joshlin, het gaan nie oor hy fucking vet massive fucking otter van 'n man. Het gaan nie oor haar nie, het gaan oor hy kind. Genuine, guys. Het hou vir my wakker. Ek is 'n pa van kinders. Wat het deur die kind se kop gegaan, die haar mind gegaan toe haar ma vir as jy gat nou saam met daai mense? Sy sê, "Ma, ek weet hoe trust my kinders vir my. My kinders trust vir my explicitly." Ek het ander dag my pa getrust om vir my te sê, "Gaan haal die belt," dan moet ek my eie belt gaan haal om vir my te slaan, wat hy my moet geslaan het. En weet julle wat, ek het nog altyd hy belt gaan haal because my pa het vir my gesê. Dit is wat vir my so fucking wakker hou in die aand. As die feit dat as sy nog lewe, waar is sy nou? Treat die mense waar. Ek wil nie eens dink aan die seksual element nie. Ek wil nie eens dink aan die feit dat die persoon wat haar gevat het, het geld betaal vir haar, which means onmiddellik she is downgraded from being a person to being a possession. Julle is geworried oor Kelly het weight verloor en Kelly se suster lyk mooi en Kelly se broer praat ek kom kyk. Julle is geworried hoe hy kyk. Almal se fokus is nou op Kelly. Maar ek gaan julle nou sê, my fokus sal nie af van Joshlin afkom nie. Genuine, daai kind is elke dag op my mind en alhoewel ek kan niks doen in my kleine wêreldjie en in my kar klim en gaan soek vir haar en sulke goed te sien, I can still think about her, I can still pray for her. Ek wil weet waar is daai kind? Ek wil weet waar is hy kind. Ek gee nie 'n fok om wat met fucking Kelly gebeur nie, man.